Baie welkom bij ons aandiens. Baie welkom ook aan onze online kijkers. Ja, ek wil myself net gou vinnig weer voorstel. Ek is Juan. Julle ken my as die ou met die lang hare. Ek het nie meer die lang hare nie. Maar ek het nog steeds die Here in my hart. So, ja, ek wil net daai daar is wonderwerke. Wat gebeur nog vandag? Sonder my hare, dan my ek start nog steeds op in die oggend en ek bid nog steeds. Dankie toch. Ek wil julle eerste ding vanavond, wil ek julle net gauw saam my terugvat een week, precies een week. Ons staan hier so in die aandienst, en ons het die geleentheid, ons doop 15 mense. Beautiful. Dit is wat ons geroep is om te doen, ons moet mense ontmoet, hulle vertel van die Here, pad loop saam met hulle. Dit is wat ons moet doen, en dan hulle doop. En hulle onderrig gee in die teachings van die Heilige Gees. 15 mense, en hierdie Vrydag wat nou verby is, het ek die voorreg gehad om by ons jeugdienst, ons fusion dienst, elke Vrydag aand, het ek die geleentheid gehad om nog, om 4 tieners te doop. Amazing. Al so lekker pad saam met hulle gestap, ken hulle al, een van hulle het hulle verhouding begin, hier so by fusion, haar ou het al uitgevra, net al voor die trappe. Dit is mooie stories, dit is lekker goed is om van deel te wees, en ons is deel daarvan, en dit is as gevolg van jy wat hier so sit, wat investeer in ons familie, in ons campus, in ons gemeente. Dankie vir jou bijdrage, dankie dat jy investeer, dit maak een verskil. Dan, ek wil julle net so paar datums gaan vastmaak, so as jy jou foon by jou het, en jy wil gaan net hier achter my afneem, wat gebeur, wanneer gebeur dit, ek gaan net so bykie vir julle uitpak, laat julle die slides sien, en dan ook net onthou, okay, nee, gewoon gesê, so, okay. So, die eerste ene is ons street store, ons is baie opgewonde, dit is die 28ste mei, dit is rarig amazing proces, ons is so opgewonde daaroor, dit is die proces wat ons bykie dignity restore, bykie selfbeeld, die, daar is mense wat hier hardships gaan, wat rarig goed is ken, wat ek en jy nog nie gesien het nie, en die geleentheid is eindelijk dat hulle kom, ons het die venue opgestel, hulle kom naar die venue toe, ons gee hulle die geleentheid, om som met, ons vat van julle vrijwilligers, jy vat hom aan die hand, of hom of waar, en jy vat hom dier een winkel wat verniet is, ons stel die julle winkel op met kabels en alles, en ons het kleren al ingesamel, julle allemaal weer af van, en jy loop een pad, en evangeliseringspad, som met die persoon, en dan aan die einde is daar ook een geleentheid vir hom om sy ideeboek op te duid, om vir hom werk te kry, vir hom opgevolg te word. So asjeblief, as jy wil deel raak van hierdie massive project, dit gaan het so groot inpak hier in die moed, as jy wil deel hee, asjeblief, gaan gee jou details op die infotoonbank op na die tyd. Ons kort pakkers, so as jy nie noodwendig met mense wil, vir mense wil bid nie, ons kort pakkers, ons kort logistical mense, ons kort baie mense, so asjeblief, sit jou naam op, dit is een dag, en dit gaan vir jou baie beteken aan die einde. Dan die 23ste mei, het ons een besigheidsaand, dit is nie nou net as jy deel was van Business by the Book of iets soos dit nie, as jy enigszins in besigheid deelneem, as jy besluit te maak, as jy deel is van die finansies, as jy in een besigheid is, asjeblief, ons wil jou uitnooi, dit is nou volgende maandag aand, dit is hier so by die moed, dit is 7 uur, asjeblief kom attent, kom verryk jouself, kom verryk jou kennis, kom maak jou hart rustig, om die Here het alle besigheid in sy hand. En dan die laaste ding wat ek net vinnig wil sê, voordat Janie ons kom bedien met die woord, die vrouwe aand, die 3 juni, ons is baie excited vir hom, asjeblief, maak seker hy, dames, die aand is oop in julle kalenders, mans, maak seker die aand, ook, jy gaan jag nie, jy gaan doen nie iets nie, jy sit jou Xbox af die aand, en jy pas bykie die kinders op, stuur vir mama hier na ons toe, sy kort ook bykie restorative, maar nie net maas nie, maar enige dames, is absoluut welkom, ja, en dan wil ek vraag, Jannie.
Lekker goeienaand, lekker om saam met julle te kuier vanaand. Waar ons besig is met ons reeks Spilling the Beans. Nou in die ou antieke Griekse kultuur het hulle boontjies gebruik om seker te maak dat hulle, jy weet, stemme kan tel. So as hulle nou, jy weet, oor 'n saak moes stem, dan het jy wit of 'n ligte kleur boontjie ingegooi om ja te stem, en as jy 'n donkerkleurige boontjie ingegooi het, het jy nee gesê. En dit was nie in 'n glaspotjie soos hierdie gewees nie. Dit was in 'n dingetjie wat jy nie kon gesien het nie. En dan het hulle nou die boontjies gaan tel, en dan het hulle nou voor een dag gekom met die antwoord. Maar as jy met die boontjies geloop het en laat val het, en mense het dan gesien, jy weet, dat jy prematurely, jy weet, die waarheid uitgegooi. En die nuwe kultuur beteken, spilling the beans is, kom uit met die waarheid. Kom ons praat met die waarheid. Hoe lyk die waarheid binnen in ons levens? En toe het bietjie gaan kyk, jy weet net, na koffie en die hele stelsel van koffie en hoe koffie baie keer hou vas op baie mense se levens het. En ek besef net soos koffie bietjie hou vas op jou het, so partykeer het geld ook bietjie hou vas op jou, maar kom ons net na 'n paar koffie memes. I'm a coffeeholic. On the road to recovery. No, just kidding, I'm on the road to the coffee shop. Roses are red, mornings are hard, I suck at poetry. Coffee! Coffee a day keeps the grumpy away. Last night, I wanted to drink coffee. This morning, I'm drinking coffee. Follow your dream, people. Follow your dream. Lekker. Ek het in graad 8, het ons tienerpastoor ons allemaal gevat. Met ons hele tienergroep. Ons is so groot nie, maar het klomp van ons. En ons spring in voertuie, Kimberley groot geworden. Ons ry Durban toe, dit was 'n lekker outing geweest, maar daar was 'n skip geweest. Hulle noem die Anastasis, dit is 'n mercy ship of 'n hospital ship. So hulle het 'n cruise liner gevat, die ou ene. Besigheidsman het mekaar gekom en het 'n paar van hulle oorgekoop en het hom ingerig as 'n hospitaal, wat net bediening doen. So hulle doen uitreike en dan vaar hulle oral om lande, teen die kus om en daar so gaan bedien hulle mense. Hulle geef hulle tot chirurgie, hulle klomp gewasse en goeders uitgesny. En ons is 'n tienergroep te voorreg gehad om 2 aande op hierdie boot te gaan slaap en hierdie hele ministry te beleef. Nou onthou ek, jy weet, ek is 'n graad 8 laaitie, stap daar rond en is lekker, jy weet, jy hardloop die skip rond en kyk na al die goeders, baie ongelooflik. En ek onthou die een ete en ek het al een keer vinnig iets van hom genoem. Gaan sit ek aan die tafel en dan sit 'n ou so by ons, groot ou, so huge ou. Sy naam is George. En George het van Ghana afgekom. En hy begin kuier net met my. Jy weet, die vriendelikste ou. En ek en George kuier en George vertel my nou alles van die skip. En hy is 'n ingenieur gewees. En hy heer het met hom gepraat. En hy gaan kom dienswerk doen op hierdie skip. Hy het 'n goeie werk gehad in Ghana. Maar die heer het met hom gepraat om iets terug te saai. So hy het vir 1 jaar lang, het hy kom commit om op die skip te werk. En hy was verantwoordelik vir die mechanica en engines. En ek weet nie, die klomp goeders wat my ook gaan wys het. En hy stap ons daar in die engines rond en hy wys my al die goeders en ek is 'n jong laaitie wat nie tegniese skool was, jy weet, gehou van sulke goeders, was my baie intriguing. Maar wat ek nie kon verstaan nie is, hoekom sal 'n suksesvolle ou soos daai, hoekom sal hy op 'n skip kom werk, wat hy moet voorbetaal om op te werk? Hy moes geld by mekaar gemaak het, om sy jaar sy onkostes te cover, op die skip. En so het al die personeel, dokters, nurses, narkotiseers, hulle allemaal, hulle tyd kom gee om op hy skip te gaan werk. Die beste van alles is, hy skip hardloop nog steeds. Ons het klomp van, ek dink hulle 3 en dan OM het nog 2 ander sulke skepe, wat die hele wêreld vol rondreis. Nie vir luxury nie, om evangelie te gaan versprei. So hulle dok in 'n hawe en het hulle voertuie wat hulle aflaai en dan ry hulle rond en dan gaan doen hulle sendingwerk tussen mense. En ek, die Here maak iets in my hart wakker daar. Terwyl ek nou almal kyk op die skip, is dat finansies, en die jaag van finansies was nooit die doel van ons lewens nie. Want hier sit al die professionele mense op die skip. En hulle is hoog betaalde mense. En hulle kom gee hulle lewe hierso. Hierin het my geraak, ne? En ek is huis toe en ek het al my sakgeld mekaar gemaak en ek het vertjie gesit en vir George gepos. Laat hy die geldjies moes kry. En jy weet, min, maar vir my het dit baie gevoel. Maar weet wat was nice, is ek en George het toe 'n paar keer vir mekaar briewe heen en weer geskryf. En George, hy kom stel my voor aan die feit dat geld is nie alles nie. Geld is nie die doel nie. Die evangelie is die doel, geld is net 'n wyse om dit te versprei. Dankie George. En toe later toe lees ek, is nie eintlik die George, maar is die Here wat dit vir George geleer het. En dankie die Here het vir my ook geleer het.
En hoe vroeger jy die perspektief van jou brein, jou kop en jou wese en jou handel kan recht kry, hoe vinniger begin die Bybel vir jou sin maak en hoe vinniger kom geld ook in perspektief. Want geld het die vermoë om so hou vas op ons te kry, dat ons sukkel om te fokus op die Here, want ons is so bekommerd oor die geld en die finansies. Hoe kinders van die Here reageer teenoor geld, ne, is 'n direkte indikasie van hy of sy verstaan van God se genade. Die basiese werkwyse en die beginsel van God se koninkryk, die koninkryk se ekonomie, is gee en sonder verdienste ontvang. Waar die wêreldse geldstelsel is, koop en verkoop. Nou, koop en verkoop is nie die probleem nie. Inteendeel is het nie. Jesus het ons geleer in die gelykenis, daar waar vir die ouens die 5 muntstukke gegee het, en die 2 muntstukke, of die 5 en die 3 en die 1 muntstuk, het hy vir hulle gesê, vat dit, en gaan woeker daarmee. En ons het gesien, dat toe hulle dit gedoen het, meer wins gemaakt het daaruit, toe was, jy weet, God pleased met hulle. Hy was opgewonde daar, en ons leer daaruit in die gelykenis, dat sukses, sukses, ek en jy wat sukses maak in ons besigheid, is die vrug van ons werk en gehoorsaamheid. Dit is, God ons altyd sal voorsien met dit wat ons nodig het, om sukses te kan bereik. God ons sal voorsien. Dat ons allemaal uniek geskape is, in dit wat ons ook doen. Ons allemaal kan nie aan dieselfde ding doen nie. God ons uniek gemaak, en so het ons allemaal ons unieke rol, ons unieke funksie, en ons unieke plek, binnen in die samenleving, om te kan maak werk. En dat die Here vir ons werk gegee het, en ons nie selfsugtig moet wees, met ons eie behoeftes, en dit wat ons verdien, dier die werk nie. Maar ons moet rentmeesterskap gee. So die bottom line is, so is wins, is dan die vrug van ons werk, en dat daar geen probleem is met wins, en die vraag is net, wat er beginsels gebruik jy weer om die wins mee, wat, om iets mee daarmee te doen. Wat doen ons? Net, hoe pas ons die wins toe in Godse koninkryk? Het die wins skielik so hou vas op ons, dat hoe meer wins ons begin maak, hoe meer begin vertrou ons op die wins, en hoe minder begin vertrou ons op God? En jy sien, die Bybel kom die hele tyd en sê, ja, dis nie hoe hy werk nie. Dis nie hoe dit werk nie. God bly ons bron. God is die een wat vir jou die skills gegee om te kan doen wat jy moet doen. God het jou die breinkrag gegee om te gaan studeer. God het vir jou gegee. En omdat jy die skill het om het te kan doen, sê die Here, hey, gaan ek vir jou voorsien. So geld, ne, as ek geld vat, wat ingestel is vir mense, weet, geld is deur mense ingestel vir koop en verkoop. Dis wat vir geld ingestel is. En ek vat koop en verkoop, en ek vat dit en ek gee dit vrylik, sonder om enig iets terug te verwag. Ek saai dit in Godse koninkryk in. Waar ook al ek het saai? Dan, sonder om iets terug te verwag, het ek sopas geld voorgestel aan genade. En ek sê vir geld, steek uit jou hand in. Skud die hand van genade, bly te kenne. En mag die twee mekaar bly ken in jou lewe, dat jy geld sal gebruik met die verstaan van genade. Dis het ek direk onheilig, dat die ekonomiese beginsel van geld se koop en verkoop en die vertroue daarop nie meer van toepassing is op my nie, en dis het mammon nie meer hou vas op my lewe nie. En dit bring ons na die bottom skrifgedeelte, die primêre skrifgedeelte wat ons deur hierdie week, ag, deur hierdie reeks hardloop. Matteus 6. En hier kom sê Jesus, niemand kan twee Here dien nie. Of jy sal die een haat en die ander lief hê, of jy sal die een aanhang en die ander verag. Julle kan nie God en mammon dien nie. Nou, hy sien ons so gereeld, ne, dat ek net my koffie ingooi wat so lekker prit. Maar hierso moet jy dit spoorweg koffie drink. Oh. Hulle verkoop het na die tyd daar buiten. Jy kan dit gaan doen. Gaan koop vir jou, vra vir die oom daar buiten. Oom, ek soek spoorweg koffie. Hy sê, ja, is reg. Ek het spesiaal gemaakt vir julle. Dankie, Here.
Jy is nie direk afhankelijk daarvan nie. Jy is afhankelijk van Godse voorziening in jou leven. Jy kan nie God en mammon dien nie. Jy kan nie sê, Heer, ek vertrouw ten volle op jou, maar vrek, laat ek net bykie harder werk en meer geld hierdie kant maak nie. En dan zondag is ek weer bykie hier so, en dan sê ek, nie, Heer, ek vertrouw op jou, en maandag gaan ek weer aan die mensen nie. En Jesus kom en sê, hey, disciples, kom ek maak het vir julle lekker duidelijk, kom ek wees julle hoe hierdie story werk. Na, en kom Jesus en trek hierdie skrifgedeelte wat hy net, die vers wat hy gesê het, ne, die ene, hy sê, kom ek verduidelik om, daar. En sê, daarom sê ek vir julle, moet nie julle kwel, nou wat is die mooi woord vir kwel? Worry, dankie, jong mense ken hom. Moet nie worry oor julle leven nie, wat julle sal eet, en wat julle sal drink, en of oor jou lichaam, en wat julle sal aantrek nie. En sê, is die leven nie meer as die voedsel in die lichaam, as die kleren nie. En sê, kyk na die voels van die hemel, hulle saai nie, en hulle maai nie. So hy sê, kyk na die voels, kyk na die mosies, ne? Ek weet nie, wanneer laas jy by een restaurant gesit het nie? Ja, een cappuccino is in die mos sit, jy weet, en jy is bezig om jou, jy weet, ciabatta broekie te eet, en dan so'n bykie krummels, en jy gooi dit die onder die tafel, vinnig is hier een mosiekie, nou eet hy hier so. Ek het nou nog een baie groot openbaring gehad, ek vertel hem gereeld, ek staan by die Rose Plaza daar op die N4, gaan kyk my skoonmale, en terwijl ek daar bezig is om te wacht, het Sandra aan die sienkies gegaan piepie, is daar een Kiaiekie waar aan staan, en die Kia het vinnig gerei, hy kom seker daar van Limpopo af, en dan, jy weet, allerhande gogas op die grill, en dan sit die voelkie op die grill, en dan kyk hy so, en dan vreet hy hier so vreet hy springkaan, daar so kriek, daar so muskiet, daar so vlieg, en van hulle het al een week terug geslat, so hulle is, well done. Van hulle nou net op pad hier naartoe, hulle is nog rare. Intussen is al medium well, alles, jy weet, sag, hard, alles. Hy kry sy vesel in, proteïne, jy weet, hy muskiet wat so vet gedrink is, lekker bietjie bloed, proteïne en alles. Hy kry al sy vitamines in, vruchtevlee, met limoene gesit het, vitamine C. As hulle kat doodgereed, het hulle cafeïne ook ingekry. Ek moet nie kapiloa drink, en is sleg vir jou. As jy nie weet wat het is nie, google het na die tyd, ons kan nie van die kansel af sê nie, is kinders. Kapiloa, ja. Waar was ek nou? En hy mos, die volkie, hy kry die volspread. En dan sê die Heere dit, dan sê hy, as ek kyk na die voels van die hemel op die grill, hulle saai nie en hulle maai nie, en hulle bring nie by mekaar en skeer nie, en toch voed julle hemelse vader hulle, as hulle nie baie meer werd, as julle nie baie meer werd as hulle nie. Weet, dan sit ek daar en ek kyk na die mosie, en die mosie waar hy nie, hy vlieg rond, Kia stop en hy eet, en hy kry genoeg alles wat hy nodig het. En dan sê die Heere vir my, soveel liever is ek vir jou, Jannie, doen jy waarvoor ek jou geroep het, en ek gaan een kanaal vir jou maak, so dat jy genoeg kan hee, om te kan doen dit waarvoor ek jou geroep het, maar doen jy net waarvoor ek jou geroep het, soek allereerst die koninkryk van God, en dit wat jy nodig het, ek sal het voorsien, so wat raak my bron, wat raak die bron, wat raak die focus my leven, is om Godse werk te doen, en geld raak net die manier hoe ek Godse werk fisies kan doen, en kan gebruik om hom te dien, that's it. Dis hoe geld in perspektief, en dis wat Jesus hier so sê, dan gaan hy aan, en sê, vers 27, is hy daar so, vers 26, vers 27, wie toch onder julle, kan om dier te kwel, te worry, oor julle kleren, let op die lelies van die veld, hoe hulle groei, hulle arbeid nie, en hulle spin nie, en ek sê vir julle self, Salomo, en al sy heerlikheid, die rykste mens wat ooit bestaan het, is nie bekleed soos wat een van hulle was nie, en hier kom God weer en sê, ek voorsien, en hy wys het vir sy disciples, dat die leen dat ons dink, jy weet, my geld is dit wat my waarde gee, die geld is dit wat kleren my sit, sê God, nee, dit is nie hoe dit werk nie, ek sorg vir die mosies, en ek sorg vir die lewe, vir een rede, ek het hulle gemaakt, en ek is lief vir hulle, that's it, hoeveel te meer is ek lief vir jou, dis hoekom ek vir jou voorsien, beteken, jy kan nou net gaan terugsit, en sê, oh, feed me, nee, jy kan nie, jy het nog steeds een rol en een funksie wat jy moet vervul, jy moet nog steeds werk, werk is van God af. Maar die focus is hom en sy koninkryk. Jesus leer die beginsel, sy disciples, met die mossies en die lelies. Jou voorsiening is nie afhankelijk van jou werkgever of jou maatskapie nie. Lelies en mossies word dier God gesorg, omdat hy lief is vir hulle. En jy baie meer werd. So die vraag, wat is jou unieke rol?
Wat is die rol, die functie, wat jij moet vervul? Zodat God die kanaal in jou kan inwees en door jou kan vloeien. Je moet my verskoon, my tabletse batterij het gauw afgegaan, maar dat is altijd de backup. So betekent dit nou dat als ik mijn werk verloor, of sê nou my company kom op een plek en my company gaan nou downsize. Terwijl my company nou bezig is om te downsize, nou begin ek worry. En ek sê, Here, nou wat gaan nou gebeur? Hoe gaan hierdie story nou voor en toe hardloop? Hoe gaan ek nou, jy weet, kan maak werk en die goeders kan uitfigure en sovoorts gaan? Maar Jesus sê dan so, moet nie bekommer nie, moet nie worry oor die goeders nie. Jy moet net doen wat jy moet doen. En al wat God daar vir jou sê is dat, ek gaan die bron van dit wat jy verwacht het en waar het vandaan kom, gaan ek verander. So ek gaan sit nie meer in bid en sê, ek gaan nou doodgaan van die honger nie. Ek sê, Here, ek werk vir u. Ek pas u beginsels toe in my lewe en in my besigheid. En as ek u beginsels toepas in my lewe en my besigheid, dan al wat ek nou verwacht is, Here, as hierdie bron opdroog, company downsize, ek word retrench, kan eers asseblief een ander bron oopmaak, sodat ek kan aangaan waarmee ek doen. Ek is nie afhankelijk van hulle as die bron nie. Paulus skryf het Timoteus. Hy skryf een gedeelte in 1 Timoteus 6 vers 17 tot 19. Dan sê hy daar so vir hulle. Sê aan hulle wat ryk is in hierdie wereld. Nou Paulus gaan gewoon net daar. Heb jy gewoon vraag. En jy geweet nou dat net 30% van mense in die wereld het toegang tot lopende water. Jy toegang tot lopende water, sê jy hand op. Jy kraan opdraak maar water. Ja maar, hier by die kerk ook, as jy nie het nie. Hier is so'n machine hier buiten wat nog gefilterde water ook het. En jy weet, as jy in een kar, as haar kar in jou gesin is, is jy in die top 10 rijkste percentage van mense in die wereld. So as jy in een kar net toegekom het, of toegang tot die kar, steek jou hand om. Jezus, ek praat met die rechte mense. Right, so as jy dit nou die toegang het, hoor jy so wat sê. So jylle wat rijk is, as jy, in hierdie wereld, om nie trots te wees op hulle geld, om te vertrouw, wat so spoedig sal verdwijn nie. Maar hulle vertrouwe moet in die levende God wees, wat aan ons rijklik alles skenk wat ons nodig het, om die lewe te geniet. Sê, hulle moet hulle geld gebruik om goed te doen. Hulle moet rijk wees in goeie dade, en hulle moet rein gee aan die in nood. Hulle moet altyd gereed wees, om wat God aan hulle gegee het met ander te deel. Deur dit te doen sal hulle vir hulle skat opbou, een goeie fundament vir die toekoms. Sodat hulle die echte, ewige lewe saam met God kan hê. En hier kom sê hy vir ons, hy sê, maak seker dat jou bron God is. En dat hy die een is, wat hierdie story aan die gang hou in jou lewe en hardloop. Dat jou perspektief regkom. En jy, as jy finansies het, gebruik het vir Godse koninkryk. Maar as my koel ook daaks, hy sê dan so, hy sê, ons vertrouwen moet op God wees, maar hoekom gee dit vir ons? Sodat ons dit kan geniet, man. Geniet dit, dit is lekker, moet nie die second hand teabag mentality kry nie, jylle ken hom, nee, ek is so arm, gee net vir my 2 rand theesakkie, en voel ek ok, maar God is liever vir jou as dit, dit is nie mentaliteit ons heen nie, as God vir ons finansies geet, geniet dit, geniet die lewe, maar gebruik dit altyd om sy koninkryk ook mee op te bou, so dat jy vir jou skatte, en dit wat erg saak maak, een dag by mekaar kan maak in die hemel, waar het vir ewig sal lewe, Godse perspektief, op finansies vir jou en vir my. Hou ek gauw afsluit, die band kan maar opkom. En ek wil 2 gedagtes gauw op jou drop. Ek wil nou 2 beans spul. As 1, as 2. 2 beans gedagtes. Die eerste ene, Matteus 25. Dit is die gedeelte waar Jesus haar talente vir al sy mense gegeet. Wat is hier so wat sê? Hierdie gedeelte het my, dat my koppiekie draai. Vers 21. Die eienaar het hom geprys. Dit is nou die ewe wat die 5 minstukke voor gegeet. En sê, uitstekend! Wel dan, is lekker as die meester vir jou so sê. Jy is voorwaarlike slaaf. Een op wie kan staat maak. En kyk wat sê, in die kleine het jy jou betroubaar bewys. Daarom gaan ek baie groter verantwoordelikheid aan jou toevertrou. Kom en kom vier fees saam met my. Ek het baie in die skrif om, dat as jy verantwoordelik is oor dit wat God vir jou gegee het, en wat beteken verantwoordelikheid? As jy Godse beginsels toepas op jou finansies, as jy, jy weet, jou tiende gee,
As jy saai soos jy moet saai, as jy spaar soos jy moet spaar, as jy gebruik soos jy moet gebruik, en God se beginsels toepas in dit, dan sê hy, gaan ek dit vir jou verbreed. En dan wonder party mense, jy weet, hoekom sukkel ek so om vooruit te gaan, hoekom wil hierdie story nie groei nie? Dan sê die Here, wel, wees net getrou oor die bietjie en dan kan ek vir jou meer losmaak, sodat jy meer kan saai en meer kan woeker in die koninkryk. En jy het agtergekom, as jy gaan kyk na mense wat die lotto wen, daar is hele statistiek. Ja, jy weet, gehoor van, jy weet, gaan Google een bietjie, gaan kyk bietjie wat gebeur. Mense wen die lotto, hulle wen 23, 25, 60 miljoen rand. Wie wat is die hartseering daarvan? Een paar jaar down the line, wie was hulle dan? Precies waar hulle was. Hoekom? Die geld verkoos. Hoekom? Hulle kon nie getrou gewees het oor het klein bietjie nie. Nou skielik kry hulle hier een massive hoop geld, en hulle nie een clue wat hulle daarmee te doen nie. En is nie vir hulle beskore om so baie geld te hê nie. En ek kan nie verstaan hoekom hulle lewens opmors nie. Dit is die oude storiekie van die pa. Seun kry sy lisensie. Jy sien nou net sy lisensie gekry het, dan kom die pa van ons, dink hy, ja, jy weet, jy het nou net jou linders gepas, net, maar kom ek koop vir jou die vinnigste Porsche wat ek moontlik kan koop. Gaan jaag met hom op die highway. Wat pa wat lief is vir sy kind sal dit doen. Dan moet sy einde wat jy net al vir hom gee. Weet ek bid partij keer en dan sien ek mense en dan kyk ek en sê keer, hierdie mense, het gaan so moeilik met hulle. Help een bietjie, Here, en in my hart kry ek jammer, en dan sê die Here, ja nee, ek kan nie. As ek het doen, gaan ek hulle verloor. Sê ek, Here, kan het waar wees? Sê ek, Here, ja. Moet soos een verantwoordelike pa optree. Maar as hulle getrou raak in dit wat ek hulle gegee het, gaan ek vir hulle meer kan gee. Dis een gedagte. Tweede been wat ek wil spul. Dis hierdie in my baie geroer. Met 'n paar ouens gekuier oor hierdie skrifgedeelte, né? Ek ken hom baie goed. Psalm 23. Psalm van David, sê, die Here is my herder. Daar is niks wat my ontbreek nie. En hy besef ek my, ons allemaal is skapies, en God sê, ek het jou so lief vir my kudde, ek wil jou in my kudde hou, ek wil jou deel maak van my kudde. Maar dan kry ons onsself, en dan weet ons, die herder sê, ons gaan nou soen toe. En besluit jy een skaap wat, en dan sê ons, die skaap is nie baie slim nie, as ek bijna goed kom, ons is nie baie slim nie, as ek ons een herder nodig het, dan dwaal ons af. Hardloop ons eie pad, dan loop ons uit die lig van die herder uit, uit die beskerming van die herder uit. Ons skielik kry ons gevare, ons jakkelse, ons ondiere, ons verdwaal, ons weet nie waar die water is nie, ons weet nie waar die rustige groen gras is, waar ons kan gaan lê en slaap nie. So ons moet deel wees van die herder se kudde. Ons moet deel wees van hom, en deel bly van hom. Maar wat nou snaaks is, as jy ook bietjie gaan kyk het na die herders en hoe die herders gewerk het daar, want die doel van ons is sy kudde, is nie, hierdie herder is nie in die vleisbedryf nie, want hy het finaal gesterf daarvoor. Daar ken jy in sy kudde van ander redes. Een van hulle is ons wol. Want jy gaan kyk in die tye, ne, is die wol so belangrik vir die herder, want die skaap kom en dan skeer die herder sy wol af. En dan gebruik hy die wol, so dat alles kan, die weet, onderhou word en betaal word en gedoen word wat gedoen moet word met die wol. En dan, klassiek, ne, weet, ek het groot geword op 'n skaapplaas. As jy die skape geskeer het, hulle was baie ongemaklik. Staan hulle altyd so na by mekaar, ne? In die oggende as jy kry, bietjie body heat van mekaar af. Maar die wol, ne, wat nou verkoop word, wat gewoonlik in die lente afgeskeer word, maak dat die skape weer koel kan wees gedurende die somer. As jy 'n skaap nie skeer nie, weet jy hoeveel gewig verloor hy? As jy nie 'n skaap skeer nie, gaan hy eventually dood. Want hy dra te veel wol. Sy wol raak net te vol om. En ook is het tyd vir my en jou om net die herder te begin vertrou. Dit is die herder, hier is my lewe. Ek bring my wol saam. Sodat hierdie kudde, en ons is die kudde, kan uitbrei. En kan doen dit wat ons voorgeskaap is. En dit wat ons moet doen. En net is een symbool om het sommer praktisch te maak ook vanaan. Van Godse voorsiening. Neem ons weer ons offerande op. Met ons maandjies. En ons stuur die maandjies om. En jy kan jou
contant in die mandjies gooi. As jy graag nog, jy weet, jou tiende wil gee, dan sulke papiertjies op die stoele, wat jy dit kan EFT in die rekening kan insit, al die rekening details en goeder so staan. Maar as die mandjies vanaand omgaan, het jy, en jy het behoefte, het jy die voorreg, jy het eintlik die reg, om jou direkte nood wat jy het, vir jou vanaand in die mandjie uit te haal. Dis God se geld, man. Ons is nie hier om geld te jaag vir enige rede nie. Ons is hier om God se koninkryk te bou. So as jy direkte behoefte het, kan jy vir jou uithaal. En as jy dalk tevoor sit en as jy weet, nie genoeg kontant in nie, as jy welkom na afloop van die diens, daar by die Info Toonbank, gaan daar ons sê vir die mense, hey, hier so is 'n direct felt need wat ek het om te betaal. Maar moet nou nie jou agterstallige, ek weet nie, lisensie of wat ook al, of jou, dit wat betaal wat nie een direct veld nie, dis nie, as jy nie petrol nie, jy nie kos om te eet nie, as jy welkom om vir jou nou die mandjie uit te vat. So die mense moet weens gereed met die mandjies, jylle kan die mandjies nou vir ons omsteer. Dankie Here dat jy vir ons lief is, dankie vir die gawe van liefde, dankie vir die genade wat jy vir ons gegee het, en mag ons altyd jy koninkryk jaag met alles in ons lewens, en ons finansies gebruik om jy te dien. Jy is die bron van alles in ons. Ons vertroue is op jy, nie op mammon nie. In Jesus naam. Amen.